Jou visie is ons passie. Senwes, breek nuwe grond. Gesetel in die hart van Sentraal Suid-Afrika, bedien ons die landbouwaardeketting al vir meer as 100 jaar, ook buite die grense van Suid-Afrika. Ons glo in aanpasbaarheid en vindingrykheid en die ontwikkeling van geïntegreerde besigheidsoplossings. Ons het een doel voor oë: volhoubare inkomste deur volhoubare besigheidsprosesse. Daarom het Senwes in 'n aantal onafhanklike korporatiewe entiteite belê om ons rol in die landbouwaardeketting te verbreek. Ons verstaan hoe belangrik dit is om die regte gereedskap en voorraad te hê om jou plaas te bestuur. Dit is juis om hierdie rede dat ons op kleinhandelvlak aan elkeen van jou behoeftes voorsien, deur Hinterland, wat handel dryf as Senwes Village, Agri Town and Country en Farm City. Dit is ons prioriteit om die beste gehalte betroubare toerusting en unieke oplossings aan jou te bied. Senwes Equipment dryf handel in Sentraal Suid-Afrika en die Oos-Kaap en JDI in die Oos- en Wes-Kaap. Besoek ons gerus vir John Deere en JCB goedere en onderdele. Omdat dit verder krities is dat jy deurlopend toegang tot landbouwerktuigkomponente, onderdele en gereedskap moet hê, bedien Prodis jou deur meer as 1800 verkoopspunte dwars oor Suid-Afrika. Ons weet hoe belangrik dit is om die grond te voed. Daarom staan Grasland reg om jou te voorsien van dolomiet en kalsietkalkprodukte. En omdat die insetwaardeketting sonder gehalte saad so goed soos gebreek is, versterk Senwes Seed hierdie kritiese skakel. Die Senwes diensaanbod is daarop geskoei om jou met 'n geïntegreerde besigheidsoplossing toe te rus. Deur die unieke finansieringsdienste wat Senwes Credit jou bied, kan jy verseker weet dat ons daar is vir produsente en graankopers om nuwe ondernemings te bou en om bestaande besighede uit te brei. Roerende bates is 'n kritiese aspek van enige landboubesigheid en Senwes Asset Finance gee jou die nodige bystand. Maar dit stop nie hier nie. Jou besigheid staan nie onafhanklik van jou persoonlike welstand nie en daarom bied Certisure 'n reeks risikobestuuroplossings. As ekstra gerusstelling is Univision Broker Services daar om administratiewe dienste aan verskeie korttermynversekeringsmakelaars te bied. Marktoegang is 'n noodsaaklike skakel in die voedselwaardeketting en ons verstaan hoe belangrik dit is om die plaas met die graankoper te verbind. Senwes Grainlink is hier die spreekwoordelike gom. Die graanbergingskapasiteit van Senwes Grainlink verteenwoordig meer as 'n kwart van die totale kapasiteit van die land se kommersiële graanbergingsinfrastruktuur. Basislink is 'n aanlyn stelsel wat ontwikkel is om graanhandel deursigtig te maak. Daarmee saam kan jy jou eie portefeulje aanlyn bestuur deur Electronic Silo Certificates. Om jou produk by die mark te kry is so oud soos boerdery self en daarom staan Grainovation gereed met gespesialiseerde vervoeroplossings. Ons rol in die waardeketting stop nie hier nie. Senwes belê ook in sagte kommoditeithandel om produkte na verwerkers te neem. Dit is juis hier waar Trade Vantage 'n uiters belangrike rol speel om graanbemarking en verhandeling te kombineer op nasionale en internasionale platforms. Hierdie kliënte geniet ook die volle ondersteuning en netwerk van die moedermaatskappy. Senwes glo daaraan om terug te gee aan die gemeenskap. Tobo Trust ondersteun ons werknemers, plaaswerkers, nuwe toetreders en kleinskaalse boere. Die kliëntgerigte Senwes Groep Agri Rewards loyaliteitsskema is geskep om jou by te staan en seker te maak dat jou besigheid volhoubaar groei. Die Nasie in Gesprek Forum is deur Senwes in die lewe geroep om gesonde dialoog tussen partye in die landbousektor te stimuleer en verandering te bestuur. En op grondvlak is die Senwes Spinners Cricket Ontwikkelingsprogram vir plaaskole in 2006 in die lewe geroep saam met Noordwes Cricket. Ons het geleer dat integriteit, eerbaarheid, respek en loyaliteit 'n stewige fondasie skep om op voort te bou. Omdat ons aan almal waarde heg, belê ons in jou, die produsent, die graankoper, die verbruiker en elke man, vrou en kind. Jou passie is ons visie. Senwes, breek nuwe grond.